Ek is dra swaar aan my name. Ek is Rachel Isabella Steyn, tweede kind van regter Martinus Steyn, kleinkind van advokaat Colin Fraser Steyn en een van die menigte agterkleinkinders van president en mevrou M.T. Steyn. Pieter de Vos, wat saam met Jan Groenewald ons gasheer by hierdie fees is, is een van die ander menigte agterkleinkinders van die president en sy vrou Rachel Isabella Fraser van Skotland. Ek het my kinderjare deurgebring in die ou historiese familiehuis op die plaas Ons Rust, 20 kilometer buite Bloemfontein. Die plaas was voor die boereoorlog gekoop deur my oupa Grootjie, en die klein gebouwkie wat toe as plaashuis gedien het, het later die sentrale deel van die huis geword, wat deur verarmde boerevegters uitgebouw is na die oorlog, tot die groot plaashuis van vandag, met sy groot koelstoep om die huis. Dit het die familiehuis geword van die president, sy vrou en 5 kinders na die oorlog. Dit was 'n baie stadige era waarin hulle geleef het, aan die begin van die 20ste eeuw. Hulle het baie briewe geskryf en postkaarte geskryf en gekuier om met familie en vriende in kontak te bly. Die ossewa, die perd, die perdekarretjie, die trein en die skip was in die begin van die eeuw die vernaamste vervoermiddele wat gebruik is om van een plek na die ander te gaan. Die motorvoertuig het in die tweede dekade goed makliker gemaak. Koerante het die nuus verkondig, maar die poskantoor het lang geneem om die nuus te versprei. Die geskiedenis en aktiwiteit van die familie is vasgevang in die neem van baie formele foto's en portrette van familiegebeurtenisse soos huwelike, doop van kinders, troues, grootword van kinders en die deelneem aan ander sosiale en politieke aktiwiteite en die vertel van stories in die aande om die vuuraard. Hierdie foto's in swart en wit of sepia soos die moderne naam heet, is op borde geplak, geraam in glas en in die huise opgehang. Verder het die mense 'n intense belangstelling in die doen en late van familielede, vriende in die gemeenskap getoon. Die mense het van mekaar geweet waar hulle vandaan kom en aan watter deel van watter familie hulle behoort. 'N gesprek met 'n vreemdeling het gewoonlik begin met die vraag: "En van watter basons is jy nou eintlik?" Na 'n verduideliking familieuitleg deur die vreemdeling gegee is, sou die vraagvraer met groot tevredenheid die koneksie kon maak en die gesprek kon opsom met die woorde: "O, so jy is van die basons van Wimberg." Ek dink ons het 'n bietjie daarvan verloor in die moderne era. Tesame met die foto's en portrette teen die mure, het die binnenshuisversiering bestaan uit donker, swaar, Victoriaanse en houtmeubels met baie stoele, eetkamertafels, koffietafeltjies, hangligte, vuurerte, boekrakke, ornamente en groot kaste en gebruiksartikels wat die hele huis volgestaan het. Geen van die minimalistiese moderne neigings was enige plek te bespeur nie. Dit is in so 'n huis wat ek groot geword het. Ek was baie bewus en ingelig oor my voorsate, hulle prestasies sowel as hulle stoute gedrag. Hulle was interessante mense, modern vir hulle era. Hulle het elke dag na my gekyk en ek het na hulle teruggestaar. Familievakansies was deurgebring in die huise van ander familielede in ander dele van die land. So het ons familie besoek afgelê aan museums, historiese huise, monumente, begrafplaase en by mense en familie dwars oor Suid-Afrika gekuier en familiestories gehoor en gedeel. As 'n jong mens het ek dit nie altyd waardeer nie en was dikwels erg geïrriteerd dat al hierdie besoeke aan al hierdie ou geboue en ou mense. Later in my lewe het ek dit wel waardeer en besef hoe 'n onwisbare indruk hierdie blootstelling aan my geskiedenis en my familie en volk op my menswese gelaat het. Ek is terdee bewus van my herkomst en die interessante mense wat my vooruitgegaan het. Dit het my identiteit geanker en ek was bewus daarvan dat ek aan 'n besonderse, eie sinnige volk behoort, op wie se prestasie ek erg trots kon wees. Ek het geweet ek is van Nederlandse afskoft met Skotse bloed ingegooi. Ek het geweet wie my voorsate was van die moment dat hulle voet aan wal gesit het in die Kaap in 1658 in Kaapstad, deur die geskiedenis van Suid-Afrika tot op die hede. Dit is ook iets wat ons verloor het. Ek het insig ontwikkel in geskiedenis en ontwikkeling van my volk en taal, sowel as die verskillende andere volke en tale en gemeenskappe waarmee ons hierdie wonderlike land deel. Ek het waardering ontwikkel vir die bewaringsaktiwiteite van regeringsorganisasies, private instansies en individue wat hard gewerk het om die verlede en ons geskiedenis vir ons werklik en lewendig te hou. Hierdie bewaarsentrums het my kennis en insig baie verbreed. Die vinnige pas en veranderinge van die moderne era het die lewe van mense ingrypend verander. Televisie en flieks het al die beskikbare tyd in beslag geneem. Kommunikasie is nou snel en onmiddellik en word gedryf deur die virtuele wêreld van die internet.
Digitale foto's word op klein external hard drive boxies of in die Dropbox of in die cloud gebeure, nie meer teen die mure nie. Besoeke aan ander wêrelddeure kan oor 'n naweek plaasvind deur middel van stralevliegtuie wat die aardbol kruis en dwars oorsteek elke dag. Huise is oor die algemeen baie kleiner. En binnenshuise versiering het minimalisties en funksioneel geword. Dit het min plek en tyd oorgelaat vir familie om te kuier, te vertel en hulle familiegeskiedenis en artefakte te huisves en te bewaar. In Suid-Afrika het die koms van die landsdemokrasie in 1994 die sosiale behoeftes van die breër gemeenskap, die geld wat beskikbaar was vir bewaring van Afrikaner, verminder. Weens hierdie veranderinge het die verantwoordelikheid om ons kontinuerende erfenis te bewaar en aan ons kinders oor te dra, teruggekeer na onsself en rus het weer op die skouers van families, privaat persone en organisaties. Watter uitdaging is dit nie vir ons nie? Van hierdie oogpunt speel die vestiging van Barra Barra as 'n historiese kultuursentrum 'n baie belangrike rol. Klein neef Pieter de Vos, sy venoot en maat Jan Groenewald, het in my versuur verskyn in die middel 80e jare toe ek vanaf Namibia na Johannesburg verhuis het. Barra Barra is toe deur hulle gekoop, gerestoreer, versuur met wonderlike meubels en versamelstukke en word beleef soos net twee mense met dieselfde waardering vir familie en geskiedenis dit kan doen. Hulle het hierdie liefde uitgeleef tesame met hulle liefde vir die visuele kunste van die vermaaklikheidswêreld, synde televisie, radio, drama en verhoog. Onder hulle bekwame en ingeligte leiding is Barra Barra en haar gronde stadig omskep in 'n belangrike Afrikaner bewaringsplek en kommersiële sentrum. Barra Barra is nou 'n geskiedkundige ryk woning, gevul met Afrikaner meubels, portrette, foto's van familie en landsleiers en gebeure. Die theater is opgerig waarin drama en musiekuitvoerings deur Afrikaanse kunstenaars gereeld gehou word. 'N televisiestudio vir die produksie van eie televisieprogramme is ingerig. Foxwood Boutique Hotel en Konferensiesentrum is gevestig en uitgebou. Die tuin is omskep in 'n lushof vir geleenthede en feeste. Die Walk of Fame gedenkterrein om die groot geeste uit die Afrikaanse vermaaklikheidswêreld te onthou te vereer is geskep. En in 2014 is die eerste Foxwood Kunstfees ter herdenke van groot Afrikaners se bydrae tot ons kultuur hier gehou. Hierdie fees het hierdie jaar uitgebrei en Suid-Afrikaanse leiersfigure is by die verder kommersialisering en uitbou van die fees betrek. Die Afrikaanse televisiekanaal Kyk Net het ook 'n groot betrokkenheid in die fees bekom. Namens Jan en Pieters gee dit vir my groot plesier om die direksielede van die Foxwood Kunstfees aan julle voor te stel. Meneer Ton Vosloo, voorsitter van die Nasberg Groep, is die beskermheer van die fees. Marida Swanepoel is die voorsitter van die direksie. Dani Titus is die uitvoerende hoof van die ATKV, die is 'n direksielid. Met Karen Meiring, Sandra Prinsloo en Pieter de Vos is allemaal direksielede. Dankie. Dit is die langtermijnvisie van Jannie en Pieter dat Barra Barra verder uitgebou word om te dien as 'n gekende en belangrike privaat woning vir die ontvangs en bewaring van Afrikaana dokumente, gebruiksartikels en boeke wat deur persone en families geskenk kan word. Barra Barra kan dus ook as 'n navorsingsentrum aangewend word. Hierdie is 'n groot taak wat nie alleen deur hulle as privaat individue verrig kan word nie. Die gesprekke en planne oor hoe ons geskiedenis, taal en erfenis vir ons kinders gaan bewaar, moet in die toekoms voortgesit word deur alle belanghebbendes. Op hierdie noot gee dit my dus groot plesier om Barra Barra as 'n historiese herehuis vir die bewaring van Afrikaana as geopen te verklaar. Baie dankie vir julle aandag en geniet die fees verder.